Eendag waarmee die mensdom vandag sukkel is om te wag. Goeiedag. Ek is François de Bruin. Sê dit die vroegste tye is die saak van wag, 'n algemene saak. Maar niks meer belangrik as die koms van ons Here Jesus, ja, die wederkoms. 'n Saak waarvoor die kerk wag sedert die hemelvaart van ons Here Jesus. Die so belangrike saak dat meer as een boek daaroor skrywe. Petrus skrywe daaroor in 2 Petrus 3. Ons lees dit 'n gedeelte daarvan in vers 9. Die Here vertrag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. In hierdie hoofstuk gaan dit juist daaroor daar gesê word maar gister was verby en môre sal weer kom en daar gaan nie noodwendig 'n wederkoms wees nie die saak van die kerk van Jesus Christus om te wag vir die Here Jesus is 'n saak wat aan die spervuur was in hierdie tyd vandag nog is daar mense wat wil beweer dat daar nie 'n wederkoms sal wees nie en natuurlik ook nie 'n oordeel nie 'n saak wat die Christelike kerk vanuit die skrif Niekans betwyfel nie. Die Here Jesus kom beslis weer. Dit was immers die woorde van die engele by die hemelvaart. Hy sal weer kom, so sê van julle weggegaan het. En daarom sou dit nie vreemd wees as die apostels wat dit aanskou het, soos Petrus, dit neerskryf en sê moenie luister na mense wat sê dat daar nie 'n wederkoms sal wees nie. Geloof wat die Here Jesus self laat sê het en wat hy laat opteken het elke gelowige kan vashou in hierdie saak. Maar kyk na die troostwoord. Waaroor is daar bekommernis? Bekommernis dat die Here Jesus nie sal terugkom nie, in die eerste plek. En as hy terugkom, wat kom hy doen? Die saak van sonde voor die Here Jesus is 'n groot saak. Wanneer die wêreld aangaan met met Die doen en late en nie omgee oor wat gedoen word en wat gesê word en wat gedink word nie om 'n houding aan te neem dat daar geen God is nie en dat elkeen maar sy eie god kan wees is 'n saak van erns en bekommernis waarin ons vandag in hierdie tydsgees leef. En dis in hierdie saak waarin Petrus in besonder die genade van ons Here Jesus bewys deur te skryf. Dit is so dat die Here Jesus sal kom. Maar nou ervaar ons dat dit lank vat. Daarom is ons ongeduldig. Laat ons geduldig wees. Die Here Jesus gee kans vir elkeen wat tot bekering moet kom, sodat daar wel tot bekering gekom kan word. Hoe wag ons dan nou terwyl ons vir die Here Jesus wag? Hoe moet ons lewe dan lyk? Die ongelowige moet weet of die gelowige wat afgetwaal het, moet weet Dát vers 9 in besonder waar is dat die Here Jesus wag dat elkeen tot bekering moet kom wat tot bekering sal kom. Maar vir die ongelowige wat nie tot bekering sal kom nie, sal dit 'n dief in die nag ervaring wees. Dis waarvan vers 10 praat. Die dag van die Here kom soos 'n die dief in die nag. 'n die Dief in die nag waarvan jy nie sekerheid gaan hê wanneer en hoe laat dit sal wees nie. Daarom moenie uitstel Maar die gelowige, vers 11, terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en gods vrug nie. Oor die kerk van die Here Jesus lêk, like, terwyl ons wag, in ons evangelisasie, in ons prediking, in ons geloofsuitlewing, heilige lewenswandel, 'n wandel wat getuig van ons behoort aan die Here en gods vrug. Ons dra die vrug wat by die bekeering pas. Dis hoe ons wag. Wat die Here ons hierin lei om in blydskap te wees terwyl ons heilig en afgesonder vir die Here leef tot eer van sy naam. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, dankie Here dat ons kan weet die wederkoms is nie vir ons se krisis nie. Ons wag wel al lank menslik gesproke. Maar by U is daar nie 'n saak van tyd wat plan nie u genade is groot dankie dat ons daarin kan deel ons bid dat u met ons sal wees tot aan die einde in Jesus naam amen